Hoor jy, so Schalk lyk soos 'n erge Grinch of 'n ding daarso, hoor. Hierdie profiel pas jou baie goed. The Grinch who stole Christmas. So iets. Ja. Nou, ek het nou vanaand, hulle sê mos altyd, ja, wat drink ek? Vanaand het ek actually, julle sal nie glo nie, my kleintjie is 'n bietjie ongeskik hier, verskoon haar maar. Ja, hulle amper die hele dag. Nee, nee, sy my heerlikheid. Okay. Ek het actually vir my brandewyn en Coke gegooi. Ek kan nie eens glo. Ek drink nie eens brandewyn nie. Wow. Ja, ek drink Maar dis nogal lekker. Dis lekker, maar ek het nooit brandewyn gedrink nie. Maar vanaand doen ek, want dit is Halloween. Ja, ek is maar nog steeds op die water. Ag, lekker man. O. Ek kan nie sien nie. Okay, dis bier, dis craft beer. Cheers. Ja, hey, kom ons cheers vir Erna. Ja, cheers vir Erna. Ja, cheers. Daar's Cheers hy. julle. Perre by wat gejoin het, darm. Okay. Schalk, jy lyk baie goed. Nee man, ek wil nie daai boksies hê nie. Pottie moet nou inkom dat ek hom kan 3 maak. Of wag 'n bietjie, change. Connecting. Nee, ook nie dit nie. Manage guests. Ah, sê is ek in. Jy is in, Pottie, jy het pad toe gekom. Ek het 'n bietjie gesukkel met my Dis hy. ore. Ek kan dit nie ingeframe kry nie. My ore is bietjie groot. O, okay. Okay, wel wel. Pottie, joune lyk goed. Ja, hoe lyk die ding daar Pottie by se julle? lyk ook goed. Wie is Annelies Dreyer? Dis Marianne Dreyer se suster. Wie is dit? Koos Dreyer se skoonsister. Okay, ek weet nog steeds nie wie die Lotter. Oh my goodness. Ja, nee, hy het satelliete. Sies, ek is nou lelik. Ja, he's announced on arrival by his ears. Kyk, mense is altyd klaar. Of jy nou ore het en of jy nou nie ore het nie, hulle klaar. Ja. Ja. Mos nou. So, Dan ons body shame nie, ons wys maar net uit hy het groot ore. ek sal nou nie sê wat vroeër gesê is oor 'n sekere iemand wat sy wat haar wang en haar bra hang nie. Grr. Nee, ons los dit maar vir WhatsApp. Wat sê jy, Pottie? Ek sê ons los dit maar vir WhatsApp. Ja. Nee, maar dit was 'n skerp een. Ek is besig om my bloks alles af te haal en oor te skuif mos na die ander sites toe. En dit hou my regtig besig, maar o, Pottie se blogs, ja. Ons solank noem wie op jou blogs is. O, omtrent al wat 'n hater is. Ek het hulle in afdelings daar. Ja, Hannes Maar Lotter. ek lag so. Ek het hom eendag opgesit vir 'n toets net om te kyk of die servers hom lees. Hoor die mense, die Here hoor my nou, ek lieg nie vir julle nie. Dit was nie, kom ons sê nie 5 minute nie. Kom ons maak dit, kom ons gee julle 'n bietjie benefit of the doubt. Kom ons sê dit was nie 10 minute nie. Toe sy op die haatgroep. Jo. Dit Ja, dit- beteken nê. Met hulle Dit beteken daai mense het notifications op my groepe Ja, en op TikTok en alles 20 fucking 4 hours in 'n dag. selfde met Hoorie, ons. Maar Pottie, die beste is hulle promoveer ons goed. Ja, nee, hulle ja. besef dit nie. So die oomblik is hulle die blok waar hulle gemaak word op hulle eie groep sit tussen 1800 mense wat kyk. Nee, nee. Here Schalk, ek het eendag, laat ek julle die storie vertel van Debbie Els. Ek maak ook 'n blok. Maar ek val myself aan op die blok. En ek post die ding op haar groep. En sy sien die link en sy klik daarop. En sy sien, ja, maar hier's nou 'n nice ou wat ou Pottie uitmekaar so op haar groep en sy het groot groepe nê. Toe edit ek hy pos op hy blad en ek sit 'n link in haar blok toe. Elke ou wat van haar af op daai link gaan klik het, het teruggegaan na haar blok toe, toe adverteer sy haar eie blok. Ja. Maar sy was, ek glo, briesend toe sy dit na 'n week of agterkom, want toe die hits geslaan hoor. Maar dan nou weer, daar is so baie kruipertjies wat hulle waarsku en is in die goed en Maar ja, ag nee, dit hou my nogal lekker besig. Ek meen ek doen niks. Wag, julle praat nou oor mekaar. Julle praat nou oor mekaar. Wag nou. Nee, maar dis wat ek wou gesê het, Pottie, weet jy wat, ons gebruik hulle om ons marketing te doen. So want O ja. ons sê net iets, nee, dan gaan bemark hulle vir ons. Ja, nee, Maar jy weet die klassiekste van alles is nê. Hulle dink is 'n moerse grap. Ons gaan hulle onder die grond lê nê. Dan gaan iemand van hulle lees en van obvious van my ook, maar Ja, en So hulle kan dit what? maar doen. En die ergste van alles is mense gaan sê hierdie voorbeeldige mense is dit hoe hulle geleef het. Want hulle sit voor van hulle. Ek weet daar's baie van hulle wat nie in geloof glo nie dit nie. Maar baie van hierdie mense sit voor in kerke met groot smiles en laat daai mense hulle name gaan intik op Google en dan praat ons weer. Hoorie, ek wil Pottie, ek wil gou-gou hierso net lees, nê, wie's almal op jou blog. Hannes Lottering en dan Suzanne Smith Du Plessis, Abigail van Wyk, Debbie Els, Justice League, Levon Botha Murray en dan Tess Rickert, Marie. Murray, nee, daai een. Reine. Tess Rickert, Ja, Fransie. maar daar's nog baie wat gaan bykom. Ja. Ou So maar Kat hy is die volgende ene wat ek aan gaan werk. Sy het my mos uitgedaag, so Wie ek is gaan die dit? volgende aan haar werk. Ou Kat Herman. Wow, ja natuurlik. Sy het daar in 'n comment baie toe iemand vir haar gesê het oor die blok, jy's volgende, het sy baie slim geraak daar. So laat sy maar kry wat vir haar kom en aan dan nou Daniel, o ek het so 2 dae terug aan ou Daniel se begin werk. Ah. En jy moenie vergeet van Trisa Hugo nie. Sy dans mos so lekker om pale op haar ouderdom. Ja my koek. Die tannie wat op hoeveel 62 of 65 is, sy only Wat haar OnlyFans het. Yes. Oh Soos, shame. Moet ek die ander een sê? Ag nee. Nee, maar laat hulle maar doen wat hulle wil. Ons is nou al alles gewoond. Ag ja nee, wat ek steur my ek vee my af van wat hulle sê en dink en Hulle was hulle kliënte, hulle kan dit pla my regtig nie meer nie. En my ouma het altyd gesê hardloop jy weg vir die mannetjie dan vang die wyf vir jou. So Ja, dis die ding nie. En Dis 'n goeie ek een. kry omtrent glad nie suiker in nie, maar my probleem is water. Ek drink nie 'n druppel water 'n dag nie. Nie 'n Sjoe. druppel nie. ons ookie. Maar nee, ek drink dit mos saam met my vodka. Mense haal my mos altyd uit en sê ek is weird, maar dit is wat ek saam met my vodka drink. So Ek gooi weer 'n grandpa in my vodka. Hy? Ek gooi grandpa's in my vodka. Nee. Ja, dan gaan ek sommer op 'n trippie ook. Ja nee, ek het nou nog nie daai enetjie getraai nie. Hoorie? 2 doppe en ek is in Tara. Wat sê jy, Pottie? 2 doppe, grandpa en vodka en ek is in Tara. Tara, dis 'n oord vir mense wat alkoholiste is. O, ek het nie Of geweet. wat sy plek waar ek was? Ek kan nou nie eens onthou wat sy plek waar ek al was nie. Hey, sit Pottie, jy sit nou weer hierso name vir hulle op hierso. So what? Jy gee hulle weer idees. Ek wil nog 'n psigiater se verslag gaan soek op Google. Dan wil ek my naam en goed daar invul en dit publiseer en sê ag ek kom nou maar uit met die waarheid. Laat hulle bietjie iets het om oor te gesels man. Wat? Nee, skuif hier so. Henley Ounie lyk baie beter sonder filters nie as wat hulle lyk met filters. Ag, Nee, dankie Pottie. Ek sien nou daai een foto van daai vrou nie, dit lyk of haar wang en haar bra hang. Regtig? Ek draai my foon, ek tog my foon is skeef. Maar hulle praat van Leonie, ag nee, o genade. Ons kan maar sê wie dit is. Skalk nou op sy eie live. Nee, hy Gaan staar skalk toe, hy nou gaan in sy gou vir eie my, boksie. hy gaan gou vir my bed boek. Ou boksie vra. Hy gaan nou inklim. Hy gaan nou inklim. Nee, maar Pottie, ons kan maar sê wie dit is. Dis Suzanne Smith Du Plessis. Ek weet nie, maar ek weet mos nie hoe lyk Ek worry hulle nie nie. om haar naam te noem nie, want sy's 'n bitch. Sorry. O, gats, ag En nee. julle moet nou maar hierdie record en post Ek het nou die dag 'n klomp foto's van daai mense gesien. Toe vra ek daar in die comments vir die ou, sit die name by want ek wil dit op die blogs gebruik. Maar dis gou om, ag, of op die sites, maar dis gou om dit by te werk. Ek het alweer vergeet daarvan. Ja, daar kom 'n lekker bloggie vir hulle almal. So ek hoop hulle record hierdie. Ek is seker hulle doen. Ek wil net ook vir ons Facebook groepie sê, julle hoef nie te worry dat hier net heeltyd net 4 mense in die live is nie. Ons het nie gewag vir 1400 nie. Ons viertjies wou maar met mekaar gesels het. So dis eintlik waaroor hierdie live gaan. Erna, weet jy hoe geniet ek hierdie geselsies, nee, want ek kuier of drink mos nie by pelle en daai goed, inteendeel, ek drink glad nie. Nou gesels ek hier met julle, dis vir my soos 'n kuiertjie. Interessant, daar's ou op YouTube, nee, wat live sou. En as hy begin, dan sê hy kom, die pilot is reg, dan wys hy foto's van lugwaardinne en hulle is nou in 'n vliegtuig. Dan praat hy, dan sê hy, okay, dis nou drankies tyd, die lugwaardin kom om. Hy kuier met sy mense. En dit is waaroor dit gaan. Wie worry nou oor wat hierdie 4 wat nou hier kyk, of 2 of 10 of wat ook al. Wat worry hulle oor wat ons gesels? Ek Is sê ons so altyd belangrik vir hulle? As daar iets belangrik is wat ons daar buite wil kry, nê, dan ons kry ons nou die recording. Dan gaan ek net en ek kan dit whatever en ek post dit, dan kan duisende mense dit sien. So wat That's op hierdie right, ja. staan, maak nie saak nie. So. Ja, Nee, ek ek stem. trek my vir die mense. O, oh, ek kon net 5 minute kyk, toe kots ek. Maar hulle kyk dit. Kyk nie. Hulle kyk dit. Ja, hulle sit hulle deur self Moet deur ek daai 'n tol. Ja. Ja, Erna, daai skalk maak vir ons kos. Nou eet ek hier aan daar by hulle. Ook ek het ons in dieselfde plek gebly. En ja, en nou sit ons aan en toe ek so oor my skouer kyk, daar langs Leonie net, hoe sa 'n bloody fish tank kas ding met 'n moerse spinnekop in. O, Ek sluk amper my vurk in. Dis die vinnigste wat ek klaar geëet het en myself van 'n tafel af verskoon het. Ek het ook al daai spinnekop gesien. Nee, ek sal ook nie sommer Genade. naby hom kom nie. Ons Ja, het maar ek gaan- En dan het ek lekker gelag vir daai hondjie van haar, nee. Jy moet sien die visse swem op die TV-skerm. Jy moet sien hoe kyk hy die visse soos hulle verbygaan. Dis koffie, ja. Koffie. Ja. Sy is nog steeds so Wat oud, lekker. hoor. Sy wil net saam met ons TikTok die hele tyd. Ag, Jessie. Ou Ronaldo Gou se honde praat mos so saam met hom op YouTube. Ag, shame. Dis Ja, oulik. die mense het 'n hele verkeerde indruk van social media. Dis 'n ding om te geniet, man. Jy Weet jy pak wat? uit, ek meen. Mens hoef nie, weet, effed up te wees op social media nie. Jy kan dit mos nou net geniet en sonder drama. So Hoeveel Hoekom mense dink doen dit? julle? Hoekom dink julle floreer haat so op social media? Ja, dit is maar dubbele lewe wat hulle lei, Erna. Ek meen, dit is in hulle en hulle kan nie daarvan ontslaa raak, ja. Ek sal sê 'n meer kom ons sê as ons nou na 'n sielkundige whatever kyk, nê? Dis mense wat verskriklik sleg voel oor hulle self. Hulle het 'n baie swak selfbeeld. En dan moet hulle Ek dink daar het iets verskrikliks in hulle kinderlewe gebeur, Dit ook. want ek het al baie sulke gevalle mee gewerk ook of gehad ook met self met die polisie, nê. As dit uitkom, dit is maar iets uit hulle kinder daar uit. En die hartseerste van alles is altyd daar's familie betrokke gewees by hulle as kinders. Ek sê nou nie hierdie is almal sulke gevalle nie, maar daar's fout, hoor. Want kyk ook hoe gou paas hulle die bak het. Ek het nou die, as ek die website opsit, dan sê hulle nou, ja, kyk hoe haat hy. Kyk hoe haat hy. Ek het die mense nie eens geken nie. Daar's nie een naam op my blog wie my naam nie eers genoem het nie. Pottie, die ding is net almal weet nie wat is jy al deur as gevolg van hierdie klomp. Ja. En hulle weet dit, jy weet, maar hulle gaan aan daarmee. Dis hoekom ek sê, nee, ek speel nie 'n game vir nou nie. Ek speel hom long term en ek het baie tyd tot die Here my kom haal wat môre kan wees. Maar gelukkig is daar iemand wat die knoppietjie vir my kan sê, druk send en dan is dit verby. So hulle moet nou net nie hoop ek gaan vanaand dood en daar's niks meer op internet nie. Ja, nee, asseblief. Nee, daar's voorsorg getref daarvoor. Ek meen, is net 'n send knoppie of publish, eintlik net 'n publish knoppie. Maar soos ek sê, ek kan maar dan ook op die dark web gaan niemand dit fucking sorry, ek moet ophou vloek. Kan niemand daarvan weet nie. Want Dis jy moet die Halloween, jy kan maar vloek, Pottie. Wie julle gaan my nie glo nie. Ek het die heel eerste AWB website het ek ontwerp in 5 tale. Regtig? Ja. En oom Robert van Tonner wat dood is, hy het 'n koerant gehad. Hy het ook 'n politieke party gehad. Ek het sy website gedoen. Okay, ek gaan hierdie ou net sy voorletters gee. JN, Juliet November. Hy was betrokke met die BSB daai jare. Ek het sy website gedoen. Ek het Fred Randall se gedoen, Freedom 2000. Nee, ek het groot geld gemaak met die Hy maar getal, hoor. Pottie, dan moet ons jou adverteer, man, laat jy kan mense Ag, nee, weet jy, hulle Ons almal is geseënd, nê, want kyk, ek ook nog nooit in my lewe honger gaan slaap nie, ek moet sê. Ek het nog altyd 'n dak oor my kop gehad. So, weet jy wat, dit is iets om voor dankbaar te wees. Dit is so. Maar So, ag, en weet jy, die haatgroep kan nou maar aangaan soos hulle wil en sê ja nee, die mens bly op straat of jy's nou so sleg af of whatever. Weet jy wat, dis eintlik hulle projekteer wat in hulle gevalle Dit is so, dit is so. Dit sit in hulle dis jammer kry vir hulle self. Nou moet hulle iemand anders te uithaal daaroor. Ja. Maar Maar weet julle wat dink ek ook? Kyk nou hoe het hulle al my huis op Facebook gesit, nee. Weet julle wat dink ek ook? Ek dink dit is omdat hulle agter 'n skerm sit. Dis nie face to face nie. So dis baie makliker om vir iemand iets te sê as jy hierso sit en tik of as jy hulle wys nie eens hulle gesigte nie. So dit is baie makliker om so iemand om Maar jy iets te sien sê. Hè, en dit is hoekom hulle so mal geraak het hoe al klomp foto's van hulle uitgelek het. Hulle kan nou sê hulle gee nie om nie. Ek sê vir julle, hulle het berserk gegaan, man. Die WhatsApps het uitmekaar uit met WhatsApp calls en goed gegaan daai nag. Ja. Ja, ek Hoorie, dink ook so. En dan hierdie fake profiles. Ek vee my so af van 'n fake profile, is net nie waar nie. Want weet jy wat nie? Ek sê nou vir julle, met al daai name op daai website wat ek nou aan werk en nog gaan bykom nê. Ek sê nou vir julle, daai fakes se name gaan iewers op daar onder die regtes en ons gaan dit nie weet nie. En daar's nie baie mense op daai groepe wat fake sit nie, so 4 of 5 wat met mekaar praat. Hoorie, Wat het jy vir Roxy geshare? Ja, jy moet, ja. Kyk gou Sê hierso net. vir Roxy, As ek hierdie foto wys nê, dan kry hulle ook die clown make-up. Check gou-gou. Wat is daai? Ons kyk gou vir Eben in. Eben, daar's Eben het ook die clown Ja, make-up. Braggies. Kom ons kyk. Daar's hy en ou sous. Daar's hy. Daar lyk sy soos sy regtig is. Wat 'n vol O, heerlikheid. Daar is Pottie weg. Ja, ek dink hy is op sy WhatsApp of iemand het gebel. O ja, sy het mos haar broek vuil gemaak toe ons hierdie foto van haar gewys het. Nou gaan sy ook clown make-up kry. Daai ene. Maar sy Kyk lyk ek daar. mooi daar. Nou lyk sy Sy mooi met lyk my. mooi daar. Maar Is sy sonder die besig om make-up, ja. koeksisters te bak haar? Sy het kerskaartjies gemaak, Pottie. Bak koekies. Nee, sy het 'n voorskoot aan. Sy lyk goed met 'n voorskoot. Oh my hols, dan wil hulle van julle praat. Kom ons kry o. Wag, hier is die ene waar Ek is so sien nie. Daai ene nê met die lekker dik arm daar. Ek is Maar vanaand dis die een wat se wang so hang. Yes. Ja, ek ken hulle nie. Ek weet nog nie wie's wie nie. Dis sy. Dis haar wang wat in haar bra hang. Oh, hols. Ag, Hy, dis nee. Halloween, ons mag seker lelik wees. Ja, hier sou nie eens een van hulle se name genoem gewees het vanaand nie. Kyk waar hak ons vas. Ja. Ja, Maar ons sou glad nie geniet. Dit is so glinster geleentheid. 'n Ou kan nie sonder hulle Ja, leef nie. presies. Presies, Pottie, presies. Kyk net hierdie mooi fotootjie. Oh, mami. Wie's daai nou? Make-up sous met make-up lyk Dieselfde sy. vrou. Ja, die een wat se 'n wang in haar bra hang. Wag, ek nou net wag. Maar sy gebruik baie filters. Nee, hy wil nou nie wys onder die filter nie, maar ja. Nee, bogger hulle ook. Maar dis funny. Kom ons kyk wat ons nog kan kry. O ja, die een wat Dunlop de Beer is. Kom ons kyk gou-gou vir daai fotootjie. Dunlop de Beer. Ja, Dunlop de Waar Beer. werk hy? Weet julle waar hy werk? Is 'n sy. 'n Vroumens. Ja. nee, Ronel nee. Collins de Beer. Is dit regtig 'n vroumens hy? Ja, is 'n Ek kan vroumens. nie Sy lyk lekker net sien nie, man. Man. Genade. Okay, toe maar. Ek is Vergewe my. Sorry julle. Vergewe my. Ek val nie mense sommer persoonlik aan nie, so vergewe my maar vir vanaand. Ek het doen wanneer hulle my aanval, dan doen ek. Maar andersins Nee, sal ek nee, dit mooi doen. Hulle het mos mooi van my clown fotootjies gemaak. Ek wil een van daai foto's hier opmaak. Ek wil nou nie perde by opneem. Ek moet my foto's in hulle profile pics en nonsens sien. Ja. Ja, Ja, gaan ek ek my wil net 'n regte paar naam. foto's uitwys vanaand, jy weet, want dit is lekker. Jy weet, dis nie aldag wat ek kry om lelik te wees op social media nie. So ek wil bietjie my frustrasies uithaal vanaand, man. Ja, ons is nou besig met 'n nuwe ding. Ek het nou 'n program bestel daarvoor. Is ek en 'n vroumens gaan 'n ou live van mense vat of hierdie screenshots wat hulle is. Dan gaan ons 'n video-opname maak. Dan gaan ons die stukkie van die live speel, dan gaan ons wat die waarheid is teen wat hulle sê. Dan gaan ons nou byvoorbeeld in daai selfe opname gaan ons nou uitwys screenshots wat hulle toegesê het. En dan gaan ons dit uitlê. Ouma hoor. Nee, Pottie, ek wys net. Dis daai ene. Wie Nou is dit? sê my Abby van Wyk. O, Waar sy so die dronk tannie was. met die kaal ge. Okay. Waar sy mos gesê het, mense sê sy het dokumente gesteel en maar die ding is net, ek weet nie of sy dokumente gesteel het nie, maar ons almal weet sy het op nasionale TV gelieg. Ja, carte blanche, ek het daai goed mooi uiteengesit op hy nuwe site. So, ja, maar sy wil nie uitkom daarmee nie, sy wil dit nie erken nie. En totdat sy dit nie erken nie, ek is nou maar baie jammer vir haar, gaan ons haar nog aanhou pes en sy kan niks Maar aan ons ja, een ding is verseker, is die ouens op TikTok het darm 'n lelike goed van haar oopgekrap en uitgebring, hoor, waarin sy in die live was. Wel. Ja, dit gaan mos nou oor goedjies, hulle noem dit neuskos, nê? Nee? Neuskossies wat sy gebruik en dan ook dat sy saam met iemand geslaap het op die platform, jy weet, al sulke lekker dinge. Ja. Nou weer. Kath Herman. O, kyk, O ja. tikkel hoog, tikkel hoog. O ja. Hoor iemand, vat weg hierdie foto's hier. Ek gaan regtig nagmerries skryf vanaand. Weet jy, interessant, toe ek in die weermag was, nê, nee, het hulle hierdie torings wat die SAIK gehad het. Wel, ek glo hulle het seker nog. Dan het ons teen daai goed opgeklim. Ons het die weermag het repeaters gehad op daai torings. Jongens, skrikwekkend as jy bo staan nie. Jy gaan so links, regs saam met die wind, hè. Daai as ek geld insamel en ek sê dis vir 'n komputer, wat die hel het met die ou te doen? As hy gee, gee hy mos. As hy nie wil gee nie. Maar ek sal nou nie gaan sê, hoor jy, ek het kanker, ek soek geld vir 'n by opsie nie. Ons ken iemand En wat jy weet, Okay, ou doen nou nie sulke goed nie. Daar is 'n verskil, Pottie. Die ding is net as jy sê jy samel geld in vir 'n komputer, dan wil mense tog sien jy het die komputer gekoop. Maar as dit sommer maar net is van, jy weet, jy sukkel of whatever, jy weet, as iemand nou, kom ons sê 200 of 300 rand gee, jy gee daai geld en dit is nou maar so. Maar as dit vir 'n sekere iets is, as mense sê, okay, ek wil soos nou 'n komputer koop, dan sal ek sê, dan wil 'n mens tog daai bewyse sien. Ja, maar nou moet jy nie skaam wees as iemand daai bewys te sien om die slippie te pos of die komputer 'n foto te neem nie. Ek meen, hoekom wil jy dan nou lieg? Maar ja, elke tweede ou bedel hier op TikTok en nie bedel nie, ek meen hulle leef uit TikTok uit. Ten minste ek weet nie of julle weet van Dr Philips nie, maar hy sê altyd hy rank vir drankgeld. Ten minste is hy eerlik daaroor. So Ja. Ag, maar daai mense vloek en skel mekaar so, ek dink hulle bespreek dit af, man. Kyk, ja Pottie, dit gaan rof hierso op TikTok. Dit gaan rof, Ja, nee. nee, Kyk, die mense ek vloek meng my nie mekaar. met daai tipe goed nie. Ek wil ook nou nie so te kere gaan nie. Ek meen, no judgment, maar vir my, ek wil nou nie so te kere gaan nie. Maar ek meen, as dit vir hulle werk, dan werk dit vir hulle. By all means. Ja, maar dit wys ding is- Ek voel nou weer snaaks, ek voel nou weer as jy vir iemand gee, dan gee jy uit die goedheid van jou hart en jy verwag nie eintlik om te kyk wat dit is of wat daarin voor gebruik nie. Maar as jy nou agterkom en jy ken daai profile op TikTok of op watter een en jy sien maar hierdie ene is soms gedrink en soms dit, ek scroll verby, ek sal nie gee nie. En as sy nou 'n groot siekte, soos 'n siekte het of 'n ding, dan sal ek ook sê ek wil die bewyse daarvan sien. Maar ja, dis vir my nogal moeilik. Ja, maar Daarom jy gee ek sien er- nêrens nie. Weet jy, Ek gee gemors is nêrens nou- nie. Almal bedel vir siektes en vir kinders. Dan vra jy die bewyse, dan sit hulle vals dokumente op. Ja, presies. So dis moeilik. Dis Dis nie iets wat ek sê Maar okay, nie, gaan kyk na carte in my blanche van daai persoonlike een lewe- vroumens. Ja. Sy In my koop aan persoonlike daai lewe het ek al vir inspuitings mense vir haar geld dogter. gegee. Sy bedel geld vir medisyne. Toe Hanlie die ding uitlê saam met carte blanche, toe het hulle die oorspronklike ding gekry, want sy het daar het toegevou laat net die pryse wys. En toe die geleestukkies uitkom, toe sal daai het inspuitings op vir haar dogter. Maar Ja, dis dis vir haar pille, verkeerd. dis wat sy elke 2 weke moet hê, soveel duisend van medikasie. Maar dan nou weer, maar hy karma gaan backfire eendag hoor. Ja, Ja, ek dink nee, so. Want ek Heel sien right. hulle Wat wou jy smeek nou sê, al net vir 'n Leonie? ou koffietjie. Ek sou hoor wat sê Leonie? Nee, wat ek wou sê is ek het al baie keer in my persoonlike lewe, jy weet, het ek vir mense geld oorbetaal omdat ek weet hulle het dit nodig en dan sal ek nie vra waarvoor gebruik jy dit of vir strokies of whatever nie. Ek betaal dit vir hulle oor en that's it. Dis hulle sin. Ek worry nie verder daaroor nie, want ek doen dit uit die goedheid van my hart uit. So dan wil ek nie weet hoor hierso strokies of whatever nie. Dis jou geld. Doen daarmee wat jy wil. Maar dis mense wat ek weet, wat ek ken, wat ek weet hulle gaan nie kak aanjaag met daai geld nie. So Ja, ek stem saam, ja. Maar, So nee, maar is die sê eintlik pla dit my nie, want dit moet op die ou wees wat gee. Want ek meen hoeveel mense gee hulle tiendes en hulle donasietjies in die NG Kerk. Wat het die NG Kerk nou die dag gedoen? 750 000 rand vir die terroriste gestuur. Hoorie, die kerk doen snaakse goed. Ek dink weer ja, ek dink nie weer dit is op die een wat gee nie, dis op die een wat dit gebruik. Ja, obvious, dit gaan backfire op hom. Ja, Maar want ek meen die meen ou wat daai dit een wat gee, dit moet nou vat maar en sê weet, dis ou, vir dit en dan gebruik hy dit vir iets anders is heeltemal verkeerd. Is Ja, soos ek 'n ou sê wat ek het nou die dag toe praat ek met 'n ou hierso oor die politieke partye. Toe praat ons oor die DA. Hy sal nooit verander van die DA nie. Toe vra ek vir hom, glo jy aan kinders afbring? Dis moord. Toe sê hy, ja, nee, daar moet 'n wet wees. Hulle mag nie dit doen nie. Toe sê ek, maar die DA stem er dan nou in. Hulle praat dit dan goed en jy stem vir hulle. So die mense is baie oningelig ook hier buite hoor. Ja. Dis hoekom hulle soveel kak praat. Hulle sê mos as jy oningelig of praat jy net kak. Ek het mos hierdie lipsie gedoen. Maar ja, hoor, Ek wil jou gou ietsie vra. Ja. Die nuwe followers wat jy gekry het, is hulle almal oukei of het jy DM's en sulke goed gekry? Ek het nog Luister, hier, daar's een wat aanhoudend vir my 'n live share en ek hoop hy hoor dit nou dalk hier. Maar ek gaan nou hom unfriend, unfollow, want ek wil nie heeltyd sy live. Jesus, jy het dit een keer op 'n aand gedoen het. Ek sien net hier bo op my skerm hoe gaan dit verby. Jy share mos jou live een keer dan is dit klaar, maar nee, ek kry hom so 10 keer. Ja, nee, kyk, ek het nou nog nie probleme gehad met die mense wat my nou geadd het nie, want ek het mos heeltyd gesê ek sal hulle terugfollow, dan follow ek hulle terug. Maar ek het nog nie probleme gehad met die wat ek nou onlangs gekry het nie. Ek het ook almal gefollow, want dis al wat ek gesê het. Follow my, dan sal ek jou follow. Maar as hulle soveel keer vir my DM stuur, dan gaan ek dit nou stopsit. Dis, want al wat hy wil hê, hy het baie min followers. So, maar hy kan al live gaan. Ek weet nie presies hoeveel het hy, maar hy gaan live en dan share hy nou heeltyd sy live. Dan wil hy nou hê jy moet gaan, dan is jy die enigste een daar. Ek het een Maar keer ook vir my- gegaan, maar ek gaan Sy naam. Sê weer? Weet jy wat is sy naam? Ek sal vir jou WhatsApp. Nee, maar dan kan jy hom dalk nou add. Laat hy kom praat. O, miskien moet ek hierdie live vir hom share. Presies. Laat hy kom praat. Hy wil mos mense hê, so laat hy kom praat. Kom ek gaan stuur vir hom 'n Ek hoop nou net ek kry hom gou-gou hier. Ja, maar die ou moet daaraan dink ook. Dit gaan nie oor 3 of 4 ouens wat nou na die live kyk nie. Dit gaan oor as jy hierdie ding op die einde van die dag laai. Dan kyk daar duisendes na die goed. Ja, maar dit is presies wat ek sê, Pottie. Jy weet van ja, en ek gaan altyd so te kere en sê ja nee, ag kyk hoe min viewers het hulle. Maar ek meen ons kan die ding post laat duisende mense dit sien. Ek meen Ek dis sit in elk geval nie nou hier en gesels laat die wêreld my sien nie. Ek sit hier en kuier met julle. Ja, ons sit en kuier, maar ons So weet vir my gaan dit nie oor hoeveel dit sien nie, maar ja. Hierdie mense like ons om hulle self te torture. So hulle sit en loer en hulle record en hulle kyk hoe Ek julle sê laat. nou vir jou net, daar's mense wat nou by 'n braaivleisvuur miskien sit soos wat ons hier praat, nê. Met 'n donderse selfoon in hulle hande in hierdie live en kyk. Hulle doen Dis so. Ja. Nee, Dis maar laat hulle maar erg lekker soos hulle aangaan. Laat ons hulle torture vanoggend. Dit is Halloween, ons sal hulle torture. O, Here, ek gaan nagmerries kry. Ja. Ek neem aan ons is al klaar, ons is al klaar op daai page gepost. Ek het net nog gekyk, toe sien ek daar ons is nie, maar laat ek gou-gou weer kyk. O, Ja, nee, Nee, hy stadig. sal daar wees. Hy sal daar wees. Daai admin moet daar fake skuilnaampie is daar. Gaan kyk ook, hy pos sal anonymous wees. Nee, ons is nog wat? Okay, nee, hulle sê net stupid, simpel, vieslike goed hier op, maar nee, hulle het nog nie vir ons opgesit nie. Oh, hy skep ons af nou. Damn. Maar nee, Hulle wag vir 12 uur laat hulle by die bank kan gaan sit. Ja, vir Absa. En ons het mos 'n voice note waar Hannes sê hy gaan sit voor Absa laat hy sy night owl data kan gebruik. O, dis mos net 'n uur wat jy daar kan sit of ek weet nie seker hoeveelheid Ja, Ek weet nie eens. Ek het Ek gelag weet nie vir eens hoe daai lank voice nie. note. Ja, dit was classic. Nee, maar Hannes sê op daai voice note van hom. Hulle weet net nie wat se voice notes ons alles het nie. Dis wat lekker is. Nee, ek het 'n paar classic goed van daai oue. O ja. En jy moet sommer alles op haar site laai. Ja, nee, ja, hy het nog baie wat ek moet op aanwerk hoor. Ja, want syne is never ending. Ek En het net so alles, sou- maar daar's nog baie. Ek probeer nou maar so elke naam inkry solank dat ek van dit af kan werk. Hoorie, ek wil net gou-gou myself mute want ek wil net gou skree. Hou net aan. O, maar kom Wie wil jy skree? Skalk. Laat hy moet opklim. Maar kom myself mute nie. Skalk klim op. Okay, daar's dit gedoen. Ai toggie. Nee, want hy het ook klaar geëet. Nou moet hy opklim. O, Hoor jy, okay. Skalk, kom op. Anyway, Hy kan maar sê of ons moet ek nog 'n boksie moet oopmaak. Skalk, kan jy my hoor? Nou okay, hy sê hy kan my hoor. Alright. Ek sê ten minste kan mense my nie mis nie, want ek is so loud. Mense kan my nie mis nie. Dis nie van ekskuus wat jy gesê nie. So ja, Ek nee, hy wil nou sal joune weer expand. Hoekom expand? Ek wil nou joune expand. I don't know. Ek wil hom weer terug hê soos wat hy was, maar ek weet nie hoekom het ek nou myself expand. Ja, jy kan ook so 'n bietjie groot wees. Dis ook reg. Maar ag, wil die haters nou nie tog opklim nie, eerlikheid. Hulle is nou pissie vanaand. Hulle is nou bang. Nee, hulle is nou besig met conference calls om te besluit wat hulle gaan sê. En waar hulle kan inzoom en wie se wat hulle kan sien en Hulle is besig om hulle chuck te braai. Hulle is nou baie Hallo bedrywig op daai Skalk, wil jy gou conference calls. opklim? Hi hi. Daar's hy. Nee, okay. Nee, Skalk Waar jou share daai man nou wie? Wat nou? Daai man het nou weer vir my geshare. Nou share vir hom terug. Ek het vir hom geshare. Ek gaan hom nou unfollow. Nee, maar laat hy eers kom inklim. Hy soek mense, so laat hy kom inklim. Nou Skalk, wat het jy te sê? Nee, wat, ek is maar stil. Nee, maar jy kan nie vanaand stil wees nie. Nee, ek het maar gou vir Deeltjie kos gegee en sal geëet en so aan. Maar verder alright. Okay. Ja, jessie. Nou maar Skalk, ek wou net nou vir jou vra. Ons het gepraat hoekom floreer haat so op sosiale media, nê? En dan hoor jy die mense gaan kla iemand aan en sê ek gaan vir jou 'n briefie bring en ek gaan die vir jou voor die hof bring. Is dit enigsins die moeite werd? Nee, Spend die hof tyd aan dit? Nee, dis absolute mors van tyd. Ja. Ek het gesien deur die jare met ons goed ook. Ek meen, waar hierdie mense, ons is way beyond sosiale media haat waar mense sit en kak praat op sosiale media. Ek meen, they destroy lives. Jy sit nou op van my ander groepe, so ek gaan nou nie regtig baie besigheid gesels nie, maar jy weet uit 'n besigheidsoogpunt hoeveel skade hierdie mense die laaste 2 jaar gemaak het. Net 'n voorbeeld daarvan. En nee, wat howe sien dit wat op sosiale media gebeur as dis vir my amper daai what happens in Vegas stays in Vegas, what happens on social media stays on social media. So nee, ek persoonlik dink dis absoluut 'n mors van tyd. Maar kom ons sê net die howe doen hulle werk, maar die polisie sak. Ja, die uitvoering Hulle doen hulle daarvan. werk. Die uitvoering daarvan. Die howe, dis maklik, jy gaan hof toe, jy kry hofbevel, die hofbevel word uitgevaardig. Daar's 'n arrest warrant wat saamkom en dan kom jy by die polisie en hulle is net fucking sleg. Daar gaan net niks by hulle aan nie. En dis nie net betreffende hierdie tipe sake nie. Ek meen, ek sit op misdaadvoorkomingsgroepe van baie van die kleiner dorpies en die kleiner sentra. Mense sit met inbrake waar hulle fisies in 'n huis ingaan. Hulle het in 'n besigheidsplek hier in Philippolis ingebreek, ingegaan, die tille stukken gegooi. You name it. En lyk vir my daar word net eenvoudig niks aan gedoen nie. So die groot probleem lê by die uitvoering van hofbevele en dinge. En dit is hoekom dis absoluut 'n mors van tyd. So nee, ek fok jou nou sommer maar net self op. As jy 'n probleem met my het op social media, I come for you and I fuck you up. En dis hoe dit is. Ja, want ek dink myself in as ek nou moet gaan vertel vir die landdros of vir die wie ook al, hierdie een het nou my P gevloek en dan bring daai ou 'n video uit en wys hier, maar hier het sy my ook so gevloek. Wat wil hulle daarmee doen? Daar's moordenaars en goed daar buite. Wat wil hulle met hierdie Hierso sê sake doen? Dis nou juist die probleem. As ek 'n bietjie Skalk. Wag, hier sê hy sê hier is mense op TikTok wat sielkundig siek is. Mense vernietig mekaar en besef dit nie. Absoluut waar. Korrek. Absoluut. Die Charles. probleem is die volgende en ons het dit al die jare in die hof vir seksuele misdrywe gesien dat daar's regtig kinders wat verkragt word. Daar's regtig vrouens wat verniel en verkragt word. Maar dan kom die dom dose en hulle kom maak vals klagtes uit allerlei beweegredes, regdeur van haat tot verhoudings wat ingeplof het tot daar's altyd 'n beweegrede hoekom daar hierdie tipe van sake gemaak word. En ongelukkig is dit so, 'n landdros is maar net 'n mens. Soos 'n landdros die hele dag, aldag die hele dag sit en bullshit moet luister wat in sy hof aangaan. Desensitize hy later dat selfs die sake wat regtig meriete het, daai sake word oor die hoof gesien. En dis hoekom ek meen seksuele misdrywe howe, jy kan gaan kyk na die statistieke daar. Daar's 90% onskuldig bevindings omdat die gemiddelde aanklaer is gedesensitized, die gemiddelde landdros is gedesensitized, want daar is soveel vals klagtes. Nou kom ons kom terug na TikTok toe. Ek is groot genoeg en oud genoeg om te sien wat presies hier aangaan. Dan is die enetjie nou baie lief vir die ander ene en hulle sit daar albei nou 'n groepie saam en hulle live en hulle maak nou hierdie ene sleg. En net môre dan is dit maar alliansies wat verander. Dit gaan oor drama, dit gaan oor geld maak, dit gaan oor wie kan die meeste viewers kry op 'n live, daai tipe van goed. En moenie dink die hof weet dit nie. Moenie dink die landdroste en die aanklaers en die polisiemanne sit maar ook nie op TikTok elke aand en kyk wat hier aangaan nie. So hulle sien ook maar wat hier aangaan. En dit veroorsaak mense gaan langtermyn selfmoord pleeg. Ek praat gou. En dit veroorsaak net eenvoudig dat ek dink die hele regstelsel het hulle rug gedraai op social media en dis verkeerd. Dis verkeerd, want daar word ongelooflike skade aangerig. Maar ongelukkig is dit so, ek dink dit is soos water op een se rug. Eers lê jou nie. Nee, ek het net die comment gelees wat Charles van Meiburg sê, wat mense oor langtermyn selfmoord gaan pleeg as gevolg van TikTok. Nou maar die mense, kyk, baie mense het al selfmoord gepleeg as gevolg van social media. Soos byvoorbeeld Facebook en goeder waar hulle so geslander word, sleg gesê word, rumors oor hulle versprei word, you name it. Mense pleeg selfmoord daaroor. Ja. En daar is mense wat heeltemal te swak is om hierdie battering te vat elke dag. En dan sal ek eerder aanbeveel gaan af van social media, want dit is tog nie wat jy wil nie hierdie plastiek verhoudings hê nie. Ja, die groot probleem is natuurlik ook finansiële skade. Dis verskriklik maklik. Ek kyk byvoorbeeld, hier's 'n gegewe eiendomsontwikkelaar nou wat besig is om 'n Debbie aan die ander kant te veg. Nou ek gaan nou nie 'n kant kies vanaand nie. Ek het my eie siening oor wat daar aangaan. OK, maar nou gaan mense en hulle gaan praat 'n kak storie oor 'n persoon se besigheid. Dit gaan viral, die hele TikTok of die hele Facebook glo dit wat vir hulle aangebied word en weet jy wat? Dit kill daai persoon se besigheid. Dit sny sy inkomste strome af. Dit maak dit onmoontlik vir hom om werk te kry. Ek het vandag gehoor iemand sê vir Shakira, sy kan vergeet om werk te kry as iemand kom kyk wat op TikTok gebeur het. Weet jy wat? As dit is waarmee mense hierso besig is, dan is hulle besig met baie erge bose goeders, né? Nee? En ek ken nou nie vir Shakira nie, ek vat nie kant nie, ek het dit gehoor, maar dit het dadelik my gestrike dat mense dit sê. So hulle sny jou inkomste strome af. Hulle sny die vermoë vir jou om 'n werk te kry af deur hierdie goed op sy sosiale media te doen. Nee, dis ernstig. Die gevolge hiervan is immens. Dis soos 'n kernontploffing wat hier plaasvind. En Charles hierso, dit wat hy nie verstaan nie is TikTok is 'n verslawing. Nou social media is 'n verslawing. Dit is so. Hierso is dit, die Vans is live. Vir die wat krag het gepost. Ja, maar jy sien die probleem is hulle het nie data nie. Ek het al agtergekom, ek het destyds op Hannes Lottering se groep agtergekom. Hulle sal 'n video bespreek. So 'n video word gepost. Dan kyk jy na die comments onder die video, dan kom jy agter die mense het nie die video gekyk nie. Want hulle het bloot nie die data om dit te kyk nie. En ek vat nou niks weg nie, as jy arm is, is jy arm, as jy ryk is, is jy ryk. Dit gaan nie vir my daaroor nie. Maar as jy so agterlik is dat jy nie eers die data het om die video van die mense te kyk nie en dan sit en haat jy op hulle in comments op Facebook. Ek meen wie En jy weet nie eintlik eers wat hulle gesê het nie. Dis erg. Okay, but let's face it. Ou Sous het data. Okay, Sous het data. Okay, Sous het data. Ja, Garenkai werk mos daar vir, ag, wat is daai plek? Nee, okay, miskien moet ons nou maar nie sy werk is nie sy werk skuld dat hy daar werk nie. Nee. Maar ja, die lank en die kort is hy het 'n salaris. Nou ongelukkig het sy 'n stroom van inkomste. AKA en dit is hoekom ons nou maar agter hom aangaan. So want as jy hom pootjie, jy sny sy knie af, dan obviously dan sny jy haar knie af. That's it. Luister die Skalk nou, as iemand nou so hof toe gehardloop oor die goed, nê? Nee, en daar kom anyway niks daarvan nie, is daar sekerlik kostes? Ja, die probleem is net, kom ons sê daar's nou 'n kostebevel en jy sit nou met die gemiddelde hater daar buite. Ek meen die ding besit 'n TV wat uitmekaar val en hy slaap op 'n vuil bank. Verstaan jy? So hoe gaan jy die kostebevel gaan uitvoer? So selfs op ons het nou daai probleem. Dit raak die invordering van daai kostes is baie keer hoër as wat die kostes is wat jy kan terugkry. So nee, dis nie afskrikmiddel nie. Ai. Ek dink ons het nou daai probleem daarvan. Potty, jy was in presies daai situasie waar jy hofsaak gewen het. Maar jy kan nie die geld gaan invorder vir die ou het in elk geval niks. Nou Debbie bedel nou vir fucking koffie op Facebook. Ja, Debbie is net so 'n goeie voorbeeld. Ja. Dit is van haar wat ek praat. Sy het met koste teen 3. Sy moet 3 mense se goed betaal, né? Ja. Nou Sy wie bedel verloor vir nou koffie op daar? Facebook. So waar gaan jy iets van haar kry? Wie verloor nou, die hof? Verloor die hof die geld of die Nee, ander ou jy. of wat? Jy is 'n Nee, party. ons verloor dit. O, jy. Maar dit Jy was is die die party, moeite werd. Die hof het geen want onkoste, die tesourie, die staat se geldkas betaal die landdros. Nee, die hof verloor niks nie. Jy as 'n party in 'n siviele geding verloor die geld. Ja, ek en Hanlie en François het nou dit verloor, maar op die einde van die dag was dit die moeite werd om dit te verloor, want hoeveel mense het ons nie gesave wat in daai bedrog sou geval het nie? Dis 'n feit. Dis 'n feit. So dis die moeite werd vir wat ons verloor het. Gaan ek orders teen my kry het. Ek het enige tyd die punch gevat. Ek ben Leonie was fisies daar gewees. Ek het enige tyd die punch gevat, want ek het geweet deur dit wat ek doen, spaar ek heel waarskynlik duisende mense wat vir Louis sou geval het. Ek spaar vir hulle die pyn en die verlies van bedrog. Nee, partykeer vat 'n mens maar 'n bietjie die vuur op jouself om die groter doel te dien, né? Ja nee, maar dit pla ons nie regtig nie. Kyk hier onder AAA, ek het nou vergeet, is jy Gerard? Ja, Hy ek vra Skalk, waar is jou Halloween kostuum? Jy weet er nou jou Ek is te dom om 'n filter op te sit, hoor. Ek is sommer lelik genoeg. Ek hoor die hartgroep sê ek is lelik genoeg om sommer maar my eie Halloween kostuum te wees. So, there you got it. Daar is hy, Gerard, ek het reg onthou. Ek is bly om jou weer in ons live te sien. Ons gesels sommer net vanaand oor enige ding. Nie Sommer iets spesifieks nie. Ja, en ons het baie gepraat oor wat op social media aangaan, die haat wat daar is en of dit jou betaal om hof toe te gaan en sulke goed en ja. Ek het ook gepraat oor 'n Skalk, jy was nou nie hier nie, toe as jy nou geld vir iemand gee vir 'n projek wat iemand run en jy gee geld, sal jy wil bewyse sien? Ja, maar tot op 'n punt. So ek sien wat op TikTok gebeur, Erna, jy het dit nou al 'n paar keer gesien. Dan wil hulle nou die ou se hele bankrekord sien. Geskiedenis. Al sy bankstate. Dit het niks met die volgende persoon te doen wat in jou bankstate aangaan nie. Ek dink Leonie het gesê wat ons doen en ons help baie mense. So wat ons doen is, as mense na ons toe kom en ons weet mos nou voor ons sien hulle gaan ons nie kan terugbetaal nie. Jy sê vir hom, ja, sure, ons leen die geld, maar jy weet mos nou jy gaan dit terugkry. Jy skryf dit af. Dis 'n gawe vir 'n persoon wat dit op daai stadium nodig gehad het. En jy gaan ook nie dan op 'n morele voet terug en gaan sê die ou sleg of wat ook al nie, want jy weet mos nou daai persoon was in 'n nood gewees. So hier op TikTok, as daar nou gesit en bedel word en dis nou sommer ooglopend net 'n gebedel, want die persoon is te blerrie lui om te gaan werk of op 'n ander manier eerlike geld te verdien. In so 'n geval moet mense nie in die eerste plek gee nie. Ek weet nie hoekom hulle bly gee nie. Jy sien sekere mense op hierdie platform, ek sien dit. Jy kan sommer mos nou ooglopend sien. Dis kerminkels hierdie. En dan gee jy nie. Ja, presies. En maar dan wil die publiek Ek stem saam. Ja, dan wil die publiek nou die mense se bankstate sien, maar jy het mos nou voor jou siel geweet jy gee maar nou vir 'n skerminkel. Dis asof hulle wag dat hulle hierdie drama kan doen daaroor. Want dit is presies waar dit gaan. Dis om drama te skep. So nou val die hele storie nou weg van dat hulle regtig eintlik maar liefdadigheid doen. Kalk, hoor ek gou hier? Mr Nicholson wil inklim, ons mens hy wou inklim. Nee, truly. Nicholson. Nicholson, ja, laat hy inklim. Ja, nee, hy wou. Kom ons kyk gou-gou. Accept. Ek het accept. Kom ons kyk. Jy weet Nee, ek gaan gou nog. Yes. Hello there. Hi there. Welcome. I saw an invite, so I came to Koekeloer. Ek kom maak 'n draai. That's I don't know why. Hello, Mr. Nicholson. Yes, Why I do you like have that to man. debate so hard whether you're going to let me in, though? Nee, ons sal jou inlaat. Jy moet net mooi praat, Mr Nicholson. No, ja, mooi Nie, staan. glad nie daardie lelike P-woord sê nie. Okay. Oh, he only says like something I like about you is when you say yes. Ja, he's the man that says I don't use the yes. P word anymore. The worst I'll say is jou ma se hare. Look. No, I really have practice. Okay, Anyway, who good. are you? Who is Hey? here? Let's see these people. How are you, Mr. Nicholson? I've been better, but I've been fucking way worse. Put it that way. Yeah, I can say the same. Ja. What's wrong? No, I'm just going through a rough few weeks, but it will recover soon. Okay. It happens. It's like life. You riding a high in April, shot down in May. What can I say? That's true. That's true. That's what all the people say. Ja. I usually see you with Avo. You good friends with Avo, eh? Yes. Yeah. I usually watch you too. Thought you sounded familiar from somewhere. I thought your name sounded familiar. Yeah, it's LVDM. But yeah. I hope you're not CVDM sister or something. No. No. No, but there's a tribe these days of VDMs. We're not part of that tribe. We VDMs on our own. We're also not family. Hulle is ook nie family van die VDM. Nee, ons is nie familie nie. I don't mind the guy at all. I mean, I was going to go kuier there in December, but then oh, is it? So I'm not going anymore to kuier there. Yeah, but people I mean, Mr. Nicholson. Sê maar Leonie. Yeah, Mr. Nicholson, people have been giving him shit. Van der Merwe. Leonie van der Merwe. Ja, Leonie van der Merwe. Ja. Yeah. Yes. Yes. Mr. Nicholson, gaan jy nie meer Amerika toe nie? I'm working on it. I have to get a work visa. That's the most likely route. I thought if I marry a chick, I'll get a visa easily. It doesn't work like that anymore. Oh. Het die chick verdwyn? No. She was willing and able. But it actually doesn't help. Okay. If she comes here and marries me, it doesn't make it easier for me to get there with a visa. Okay. I researched it. It's actually a waste of fucking ridiculousness. Do you want to marry her? Not really. I mean, it was just something that I thought would work. Yeah. Not really. So please don't marry her. Shame. I've never been married before. Really? No, if it would have been a guaranteed green card, I would have done it. Make no mistake. Yeah. I agree. It doesn't work like that. But okay. I remember in one life you said she wants a baby. Many women want babies. But from not you. Me. From you. I know, but yeah, from me. Yeah, no, some 24-year-olds. I don't know why. I don't know what it is about me that attracts the young ones. Like 24, 25. I'm not talking about really? very young. Yeah. How old are you, if I may ask? I'm 50. Really? Wow, okay. Okay. How old are you? Obviously you have like. Let's get to know each other. How old are you? She's married to the gentleman right beside you. Oh, if she's Schalk van der Merwe's fucking wife. No, yes. Sorry, it's his wife. And I'm also married, so jy gaan nie hierso flirt nie, hoor? No, there ends the flirting. No, he knows how you are. Don't worry. I'm not here only to flirt, though. I just came to mock and dry. And see who you are. I know you're on. I've seen LBDM somewhere. It was in Avo's live. Yeah. Yeah, she's always on lives. Always. When I see her, she's on a TikTok live, sitting there looking, watching what people are doing. I'm awake late at night, so if someone is live, I'm going to check it out. Before TikTok, it used to be like terrible when you can't sleep. Now it's okay. Exactly. Yeah. So now you can join people, you can talk to them and everything, and you can see them on camera. That's something new, and it's nice. Yeah, but Nicholson, then I listen to what she's busy with. Then she goes to your place. She says, nee, ek is nou hier so by die TikTok kroeg. Kyk eers wat die mense by die TikTok kroeg doen. It's an online bar. Because it is. It is kind of like that, pretty much. But me and Avo it does. Sometimes it actually sounds like that, yeah. But you know what? Something I've been wondering about is like, people, like, they really cuck with you and you just handle it really calmly. How do you do it? Because, I mean, people, yeah, they're rude. Like experience. At first, I used to get worked up. I had anger management problems. And then Ever decided he was going to joke with me and say he's a psychologist when I met him. And he'll help me with my anger management problems. He showed me a fake psychology degree, which I know now is fake. Nee. And he said he's first going to break me down and then he's going to build me up. So I thought, okay. Did he really do that? It sounds legit. No. Anyway, to my fucking dismay, he never ever stopped breaking me down after 2 years that I've known him. No building up, so I fired him. He tucked on my chest. He stuck a drumstick in my hole while I was with a lady in the room, in my room. What? And he tells me it's part of anger management therapy. Fuck him, bro. And there's 100 other things I could mention, No. which I won't mention right now. Yeah, but he's still busy with his therapy. You shouldn't have fired him. No, he said, "Give me a year." It's been 2 years. And he's not building up so far. You're a I'm not difficult an case, idiot. granted, né? I'm not an idiot. But Bubbles is very nice. No, Bubbles looked after me quite a lot when she stayed with me. Not gonna lie. She used to look after me. But Avo, hi, there was no therapy involved. I found out later it's a fake fucking certificate that he fucking found on the internet. Leonie, het jy al gehoor as hy daai "yay" skree? Ek weet nie. Ek weet nie. Nee, ek dink I nie can't so do it nie. now because I'm in someone else's house from the kroeg. I have to But ja, ek respect. sal I just did. I will No, come I in sometime, when I'm No, I on the just on came to. I'm actually on a mission now to go to another live, but I popped in here by mistake. Okay, Nice well, Thank you to meet so I'll much. pop in again. Yeah, that's fine. Thank you for being here. I'm the Minister of Foreign Affairs for Dr. Jan, by the way. Okay. I've got a mission, so nice to meet you guys. You I have to too. go work now. Okay, Cheers. Mr. Nicholson, thank you. Have a Bye. nice evening. Bye. Bye. Yes. Right nou. Okay, kom ons jy het dit al, kom ons sit hom op. Kom klim in die Kom ons dosie. Approve die comment. Okay, please climb in the dosie. Mr. Nicholson sit daar ver en Leonie is daar ver. Dis mos nou, hy het daar nie regtig gechaaf nie. Dis Nee, ou, as jy dink dis hoe 'n vrou chaaf, dan verstaan ek hoekom jy 'n zero score uit het. Ja nee, maar ag, ek meen, ek het baie van Mr. Nicholson gekyk. Ons weet hoe is hy, so ons gaan nou glad nie offense vat nie. So ons weet mos hy joke nou maar rond en alles, so ja. En eintlik is almal met hom so snaaks dat Ek het nou dat iets ek net gemis. gedink het ons kan mos maar met hom gesels. Ja, wat? Hoekom nie? Hy het ons niks gedoen nie. Het iemand nou 'n comment gemaak dat daai ou nie gechaaf het? Ja, oënskynlik het Nicholson nou vir Leonie gechaaf. Maar ek Hy kan ja, nie hier so glo nie, staan. want die ou nie is dan so lelik volgens die mense. Wie sou haar nou wou chaaf? Hy begin, maar toe sê ek, skalk sit net hierso, dis my husband, so toe sê hy sorry, maar ons weet hoe hy is. Hy speel maar net rond. So ek gaan nou nie Maar ek, regtig ek meen of jy ou nou gespeel het of nie, jy kan dan nie so lelik wees soos wat hulle voorgee as ouens jou op TikTok chaaf nie. Ek is mos hideous, Pottie. Wat 'n klap in die gesig vir 'n hater. Ek is mos Ek hierdie moet sê ek was 'n bietjie bang toe hy inklim, want hy het vir my al goed gesê wat ek nie kan herhaal nie. Maar dit was in daai, hy het baie gekalmeer. Hy's nie meer so rof soos wat hy was nie. TikTok ook, man. Ja, maar hy het geleer, weet hoe om dinge te hanteer en alles, en hy het baie rustig geraak. Maar ek het al gesien, weet, waar hy mense aangevat het, maar hy doen dit so rustig. So, maar soos ek sê, hy het my Luister hier so. En hy's baie slim. Hy's 'n ingenieur. Yes. En hy het 'n baie goeie werk gehad, maar met hierdie vrou wat hy nou, ek moet nou nie hier verkeerd praat en dan môre is ek in die hy lives nie. Maar toe het hy nou die vrou van Amerika wat hy mee sou trou, want hy het gedog hy sal daar kan werk. En toe bedank hy sy werk. Sy ingenieurwerk wat 'n goeie werk was. En dit was nou bad. Dit het hom nou bad getref, hoor. Ja. Shame. Wel, ons almal weet, ons almal word maar getref deur swaar tye en lelike goed en alles. So, maar ja, ek het nou al gesien hoe haal mense hom uit op TikTok en hy is net so rustig. Okay, hy sal hulle terughap, maar ek meen heel rustig. So, maar okay, dit In die begin was hy nie so nie. Hy was baie rof en min mense laat hom regtig toe in hulle lives. O, So ek, ja. Okay. Maar soos jy sê, hy het baie gekalmeer. Ekskuus Erna, hierdie Jade joined from a repost. So, maar ek weet nou nie wie's Jade nie. Okay, wat? Niemand mag niks vra nie. Ek het 'n vraag gevra, so jammer. Nee, Jade, dis okay. Nee, maar laat ek nie eers Nee, teruggaan. glad nie. Nee, dit was 'n Jy kan maar dit gevra het. Sy het gesê ja, kan ek dit maar sê, Skalk? Wat? Ja, leer dit. Sy het. Ja, ag, dis wat Sy jammer gesê, maar Skalk, jy lyk soos 'n pastorie piesang, 'n ander ou chaf, 'n chaf juffrou. Chaf seker, maar okay. Nee, chom. Ja, ek kan ook nie lekker spel die Jade ou nie. Chom, ou, Dis nie eintlik 'n vraag wat jy gevra het nie. Dit was 'n Nee, dis jy eintlik vra? Dis hoekom ek vir Jade gesê het, is dit jou definisie van chaff is, dan verstaan ons dat jy 'n zero kill rate het. So Leonie is 'n mooi vrou. Nee, jy kan enige tyd 'n vraag vra. Met Leonie, as ek myself nou moet my wangetjies opblaas vir elke ou wat vriendelik is met my vrou, dan sal ek die hele dag met opgeblaaste gesig loop. Okay, nee, maar luister, as Jade dit nie sleg bedoel het nie, by all means Jade, dis fine, jy kan sê wat jy wil sê. Maar ek en Skalk, weet, ons kyk saam TikTok en ons verstaan al van die mense wat hier op is, so en ons weet hoe Mr Nicholson is, so dit was glad nie vir ons nou, jy weet, 'n aanstoot nie, want ons weet hoe dit gaan hierso. Ja, maar onthou, daai ou moes ook nou al gehoor het julle is al hoe lank uit mekaar uit, laat julle Uber na mekaar toe om op 'n live te kan praat. Ja, maar mense weet nie almal wie ons is nie, so dis fine. Ek verwag nie almal moet weet wie ons is nie. So Uber Is doodreg, Jade. Ons verstaan jy het nie sleg bedoel nie. Oh, nee, cool. 'n Pastorie piesang klink maar net baie lelik. Wat is 'n pastorie piesang? Okay, ja, Jade sê wat is 'n pastorie piesang? Ja, verduidelik net dit vir my. Iets tussen groot ore en 'n hater. Is okay, Jade. Dis doodreg, moenie worry nie. Ons is kwaad vir jou nie en dis okay, Jade. Ons is bly jy's hierso. Ja. 'n Diaken in die kerk. O, dis 'n goeie woord. Ek gaan dit onthou. Ja, okay, Jade. Dis 'n baie goeie woord daarvoor. Ja, dit is. Oh, my word. Ek kon my net o nee, daar gaan my honde. Ek wil hulle net op die bed gehelp het, maar okay. Any case. So, wie het nog ietsie om te sê? Kom. Dis Vrydag aand. 'n Diaken in die kerk. O my aarde, dis baie goed. Ek gaan dit nie vergeet nie. Nee man, Jade, I'm the devil's own. Jy sal my nie in 'n kerk kry nie, so ek sal nie 'n diaken kan raak nie. Ah, jy was in die kerk nou die dag, man. Hey? Nou die dag in die kerk saam met my. Ja, dit was onder dwang. Dit was nie onder dwang nie. Dit was met 'n doop. Ja. Dit was vir my baie lekker doop geweest, maar ja. Olimo, hoe sê mens jou naam? My dwang. Nee, dit ek meen, ons het nog voor in die kerk gesit. Voor in die koor. Ons was voor in die koor. Ja. Ja, ek weet ook nie hoe sê mens haar naam nie, Erna. Like Olimo, ek weet nie. Maar hallo. So, ja, en ek het sommer weer vir Jade hallo gesê. Ja. Sing net, wat ek al gesien het, is partykeer maak mense comments en mens vat dit verkeerd op, want 'n mens is so gewoond om aangeval te word. Ja, en dis regtig so. Ja, en dit is hoekom ek gesê het, jy weet, mens moet net maar uitvind hoe het hulle dit bedoel. As hulle dit nie sleg bedoel het nie, dan is dit fyn. So, maar mense moet ook nie verstaan, ons is gewoond. Dis eintlik 'n pragtige opmerking gewees. Ekskuus? Mense is eintlik is 'n oulike opmerking gewees. Ek het ook nog nooit van so iets gehoor nie, maar dit pas so mooi. Ja, dit doen. Pas baie mooi in. Ja. Kom hatertjies is al môre 'n feit pastoriepie sang. Ja, pastoriepie sang. Maak ons Make my days. Hoorie maar Jade, as jy 'n man of 'n ouderling ook so genoem word. Jade, as jy 'n man of 'n vrou, laat ek nou net weet of ek nou weer lelik was met 'n vrou en dan gaan ek dit nou weer vir die volgende 3 jaar antwoord. Ek dink Jade is 'n vrou dalk. Ek ook. Ek dink ook so. Okay, in daai geval dan vra ek vir jou ons verskoning dat ek maar sommer vir jou 'n zap gewys het. Maar dit is Vrydag aand na harde week. Arno, jy kan seker hier antwoord what's going on here. Daai naam wat as jy kan uitspreek nie, what's going on here? So please explain. En jou Ek is 'n vrou. Jy moet dit in English explain. Nou moet ek in English praat. What's going on here? We're just talking. Yeah, not really anything. We're just talking about stuff and haters and what people are doing. And if you're taking anything up wrong, it's like when people make comments and you think they're attacking you, but they're not really attacking you. Yeah. Ag, anything. So yeah, I think. Yes. Yeah. Okay, so sy is a woman, Jade. Okay. Alright. Dankie vir daai interessante woord. Pastoriepiesang. Ek gaan dit onthou. Ek gaan dit nie onthou nie, ek gaan dit gebruik op Facebook. Ons moet dit weer. Ja. Want daar's 'n paar pastoriepiesangs. Hoorie nee, dit is nou 'n goeie woord. Dit is baie. Sien, eintlik leer dit amper 'n les vir 'n mens. Jy moenie onmiddellik die verkeerde ding opneem nie. Ek moet eintlik Wat sê julle van hierdie ondersoeke wat aan die gang is? Wat nou, ondersoek? Daar is maar 'n paar lelike hare wat waai in hierdie regering, hoor. O, okay nee, maar daar's altyd, ek meen, joh. Daar kan skaap gaan praat. Genade, hulle gooi mekaar onder die bus. Klink so bekend. Dit doen. Dit doen. Yes, maar nee, sê jy kan saam praat daar. Nee, ek volg dit nie regtig nie. Ek volg dit nie regtig nie. Ek besig met ander goedjies. Maar nee, kyk die polisie se ding, dit kom 'n geruime tyd, Pottie sal nou weet. En dit was 'n kwessie van tyd voordat Makomnasie sy mond opgemaak het en nou is hy ja los. So Jade sê ons mag nie haar woorde gebruik nie. Sorry Jade, jy het ons nou 'n goeie woord geleer, so sorry. Ag, gaan maak ons dit maar 'n pastoriepopo. Wat? Maar luister, jy kan nie besig wees met ander goeders soos jy op die live is nie, Skalk. Sorry. There's a life to live and things go on. But we're living here right now. Dit is hier. Erna, het jy gesien daai ou oom wat gister vermoor is, doodgesteek is in sy huis met 'n huisbraak of 'n huisroof? Nee, ek het van die tannie in Frankfurt gehoor. Ja, nou sy vrou of iemand in die huis was vasgebind, maar hy is doodgesteek. Ek wil daai foto gebruik en op Facebook nog 'n pos gaan maak. Jy moet daai huis sien, hoe toe is hy van die tralies in die traliehekke. Nou vra ek jou, hoe het hulle daar ingekom? Is dit die vrou in Frankfurt se man? Waar's Frankfurt? In die Vrystaat. Ja, bo in die Vrystaat. Nee, is hier Newton Park gewees, man. Julle praat, nee, julle praat. Nee. Ja, nee, hy is doodgesteek. Hy? Gerard sê jy sal 'n goeie diaken maak. Nee, ek sê nou net, ek sal nie kan nie, Gerard. Ek is mos die devil's own, hoor ek. So nee. Hoorie, so laas toe was ek mos in die, dit was laat in die nag, toe was ek mos in Bin Laken se live, nê. Toe wil hy mos hê ek moet in die boksie klim. Toe sê ek vir hom, nee, ek gaan nie nou inklim nie. Maar ek sal eendag inklim. Maar ek was moeg al, man. Maar ja, ek sien hy is nie nou live nie. Maar hy kan altyd inklim hierso. Bin Laken. Wel, Bin Laken. Nee, wat het met my en hom gebeur? Ek is nou eerlik, ek wil nie so laag daal nie. Nee, ek het my standaarde, hoor. Ja, nee. Wat het Arna, wat het met jou gebeur? Hy het my geblok. En al wat ek gesê het is, ek het vir hom gesê, dit was 'n onderwerp, ek wil nie nou die name noem nie, van ander creators wat met hom te doen het. En toe sê ek vir hom, daai persoon is live. En Jesus, hy gee 'n woord en daar blok hy my. Maar skielik sien ek vandag ek is nie meer geblok nie. So ek weet nie hoekom het hy my unblok nie, so ek kan weer sy live sien. Weet jy wat, Maar ek hou nie baie van om sy live te kyk nie. Hy is bietjie boring. Wel, Nie boring nie, hulle is bloody vieslik, man. My siening net nê Dit is ook, ja. Ek is laat in die aande wakker. So die wat live is, ek kyk hulle lives en of hulle nou goeders te mekaar het, dit maak nie my saak nie. Wat wel aan my saak maak, is of daai persoon iets aan my gedoen het. As hulle niks aan my gedoen het nie, hoekom moet ek iets teen hulle hê? Dit is mos nou nie hoe dit werk. So ek Ja, dit is so. Hetselfde met Christian ook. Ek meen, hy het my ook al geblok en weer geunblok, maar ek het niks teen hom nie en hy het my niks gedoen nie. So hoekom moet ek iets teen hom hê? Verstaan? So selfde met al die Die enigste ding is dat ek het nou die jy weet ek julle weet ek vloek nie. Stop Ek sê net bliksem as ek my toon stamp. Maar nou die dag toe ek hier loop in die huis, toe ek baie kwaad, toe glip die F-woord uit. Toe sê Arthur vir my, dis oor daai lives wat jy kyk, dis oor TikTok wat so Hey, kan praat ek ook? dat jy so Oh my word. Nee. Yep. So, maar ek en Skalk spot ook al so, want die mense sê altyd ja, dit gaan pee op iemand se dak reën, nê? Ek sê ek weet nie wat dit beteken nie, maar okay. Ja, nee. Maar dis my so funny. Dis baie funny. Party mense het 'n talent om mense sleg te sê. Ek moet sê ek het nie daai talent nie. Ek kan mense so sleg sê nie. Ek is Ek het nou maklik om daai hulle sleg te sê, maar jy daal na hulle standaarde toe, man. Nee, maar Pottie, ek kan Ja, nie dit is so. opkom wat hulle mee opkom nie. Dis die ding. Hulle is regtig kreatief met hierdie sleg sê. Oh. Ek kan nie eers daaraan Ek het dink. Daai woord het ek in my live geblok. Maar ek wonder wat gaan gebeur as iemand dit sê, of hy nou gaan piep of wat. Miskien kan ek nou nie wag dat iemand dit sê nie sodat ek hoor of hy piep of wat gaan gebeur. Of hy net gaan stil bly, jy weet? Ek weet nie. Mens weet nie. Maar Skalk, hy word wakker, sê iets. Nee, ek is wakker. Sê Okay, julle, so volgende week is ons volgende live, dink ek, Dinsdag aand 7 uur met daai vriendin van my. Sy het nog nie teruggeantwoord of dit oukei is nie. Maar julle sal haar baie geniet. Leonie, jy sal haar baie geniet. Ja, sy's 'n baie goeie spreekster en sy's grappig en sy ja, en sy sê mos op haar Facebook profiel die F-woord sê sy gereeld. Maar weet jy wat, So. Emma? Mens goed om te vloek partykeer. Dit laat 'n mens bietjie net ontspan. Ek moet sê, dit is goed om te vloek partykeer. Dit raak van frustrasies ontslae. Maar ja, ek sal dit geniet en regtig en ek dink in die toekoms sal ek dalk ewen met haar besigheid doen. So ja. Want dit is iets Ja, veral oor die goed. Ja, ek het vir haar gesê sy moet haar produkte ook 'n bietjie meer oor vertel en dit maar byderhand hou en so. So en jy kan haar altyd op Facebook kontak. Jy weet, veral as sy nou jou ontmoet het op die live. En ek glo daarom dit sal vir julle manne interessant wees. As dit nie is nie, dan moet julle maar leave. Nee, ek het gaan kyk na haar. Jy het mos haar profiel vir my deurgestuur. Nee, dis baie interessante goed daai, hoor. En maar skuif nader. Ooh, ek klink nou soos iemand wat ek van weet, ek het nog gesê nader. Wat het sy gesê? Wat was die woord wat sy gebruik het wat haar tong so gesleep het? Wie is dit nou? Abby van Nee, Abby. daai nee, haar tong sleep altyd. Jy gaan dit nou moet Nee, want ek het nou die woord wat ek nou gesê het geklink of my tong sleep, maar ja. Dankie, Gerard. Ek sien jy like die live. Dankie. Nou ja, laat ek maar 'n bietjie moeite doen. Daar sê hy, dankie man, dankie. Jy weet, laat ons 'n bietjie hier opkry. Daar's Hannes Lottering. Daai oortel is Hannes Lottering. Wie? Skop hom sommer af. Nee, los hom, los hom. Los hom. Nee, los Wie is hom. dit, sê jy? Wat is sy naam? Oortel. Oortel, los vir Oortel. Laat hom oortel. Ja nee, Hallo, Oortel. as jy na die woordeskat kyk, dan kan jy agterkom van waar dit afkom. Hier gaan nou weer kinders ook aangeval word. Ooh, nee, Ja, wees kyk, verseker. Daar's sekere lyne waar ons dit trek, nee, Kinders en seks gaan nou uitkom. Ons trek lyne. Jou nie Pakke. Sien jy nou daar onder my naam staan daar een haartjie. Ek het jou 'n haat mee gesend. Kyk daar bo langs jou naam. Sien, dankie Erna. Ek is nou jou eerste fan, lid van jou fanklub. Dis oulik. Dankie. Ons moet vir almal sê hulle moet dit doen. Wat sê Gerard hier? Oertel vloek baie lelik. Ja, ag, dis mos nou maar daai tipe. Mens weet Ja, dit mos is nie. daai tipe, maar ek wil hê mense moet dit sien. Ek wil hê mense moet sien waarmee ons sit. Nou hoorie Oortel, gooi nou vir ons wat 'n scam? Waar is ek nou Ja, waar wat het se ek mense hof het nou gescam? Vertel gesê vir ons hy's 'n daarvan. scammer, Oertel? Ja, kom nou Holly. Kom nou Holly, waar scam ek mense? Vertel vir my van die scam. Ja, Go kyk, for hy het 0 followers en hy het 0 following. Ja, Hy want het hy is sommer een nou die ding oopgemaak. Hy het hom is sommer nat net hol oopgemaak. Hy het hom nou sommer vinnig oopgemaak. Weet jy wat maak 'n hol nat? Ek gaan dit nie voor dames sê nie, maar ek en jy weet wat maak 'n hol nat. Ja. Dis seker toe jy daai tyd so tussen die katte geslaap het daar by Soon. Dat jy die naam opgetel het. Ja, en waar die Meneer Oertel, jy gaan nou nie ons kykers aanval hier deur vir hulle te sê hulle moet leer spel nie. Hoor, los hulle uit. Ag, blokkie ding man en beweeg aan. Hulle besoedel alles waar hulle kom. Ja, nee, ja, blok hom maar. Nee, hy blokkie drolle. Lees wat sê hy vir jou. Het jy gesien, Skaap? Nee, ek kan dit nie sien nie. Hy sê Nee, die ek lees vaseline het wat in die ja. tronk gaan moet aansmeer. Ja, kyk, Nathol was mos 2 of 3 keer gearresteer gewees en ons weet wat in dieselfde met hom gebeur het. So hy hinker maar nog steeds na Baba. O, hy sê vir jou Pottie, jy moet fok off. Ja, Nee, ek is op pad. Dankie vir die kompliment. nee, Oertel gaan fok off. Okay, ons kan hom maar delete of uitgooi, Arno. Ja, hy het nog genoeg gesê wat hy wou gesê. Ja. Ja, nee, Nathol verlang na Baba in die tronk. So Ja. Maar hy moet hier kom en sê want sy familie ken nie hom nie. Hy het nie iemand om mee te vloek en te skel nie. Want die haters onttrek hulle ook al van hom af. Ja, en Pottie kan nie FO hierson nie want Pottie is deel van ons, so. Maar sy is weg. Dankie. Arme ding, daar is hy weer eensaam en alleen. Hulle is so pateties. Nou wat het hy nou bereik om 'n fake profile te gaan open? Nee, hy wou net om kom dit te sleg sê. Maar wat Hy het hy nou daardeur bereik? Niks. Niks. Tyd gemors. Ja. Wat Skalk sê jy van 'n drol nou? O, Nathol drol. O. Juliet wil Waar sal hy nou daai naam uitgedink het? Nee, maar onthou, dis die hele ding van Lottering. Hy het altyd hierdie verwysing na homoseksualiteit. En ons weet mos nou maar waar dit vandaan kom. En die ou moet nou maar net eenvoudig uit die closet klim. Hy moet aanvaar hy is gay. Hy moet die res van sy lewe Hy het seker 'n telefoonoproep nou. O, ek kyk na my foon, ek het afgeval. Nee, ek dink Skalk het seker nou 'n oproep. Skalk het seker nou 'n oproep. Sad om so. En dan die hartseerste van is jou eie skuld. Ja. Ja, dis darem 'n tragiese. Skalk het net gou-gou seker. Skalk is weg. Ek dink hy het gou 'n telefoonoproep dalk gekry of ietsie. En Leonie het seker nou gaan kyk na hom. Ja, nee. hulle Pottie, moet maar wat het jy, kan jy nog vir my vertel? Ag, ek karring maar. En daar's nie 'n manier wat ek my tyd gaan kan verleng of uitstel nie. Ek meen ons almal het ons tye en datums. So dit en vir die dood is ek glad nie bang nie. Is reality, hy kom, ons weet net nie wanneer nie. Nee, dit is so. Ek voel ook so, maar ek Hoekom moet voel ek nou ook as 'n bitter mens koffie dalk drink om 'n jaar langer te leef? So what? Nee, ek voel dat dalk is daar ietsie wat hulle kan doen om jou heeltemal reg te maak. Mens weet nooit. Vir wat? En dan gaan ek oor 'n jaar dood in 'n karongeluk. Dis ek kyk die lewe anders as baie mense. Dan sê hulle jy het nog baie om voor te leef. Nee. Maar Pottie, Ek is al oor die 60, man, my lewe is verby. Ek kan gaan rus nou. Daar's mense wat lief is vir jou en daar's mense wat jou graag hier wil hê. Ek hoor wat jy sê, maar dit gaan iewers eindig. Ek weet, maar jy moet darm waar jy kan probeer om nog langer hier te wees. Ag nee, Jesus, Ja, kom maar, man. nou Pottie, reg. ek is net so oud soos jy en ek voel nog nie my lewe is verby nie. Ja, maar het jy so baie pyn en goed altyd? Ek meen nie laat ek nou altyd pyn het en dit nie, maar ag, lewe pla my nie meer nie. My dinge is gedoen. Ek was suksesvol in dit wat ek gedoen het, moerse suksesvol. En ja, ek gaan dit nooit weer kan doen of terugkry nie. Wil ek nou nog mense help? Nee, fok hulle, hulle moet hulle self nou help. Ek het vir 40 jaar het ek hulle klaar gehelp. Ek het baie Ja, maar lewens gered en is nou 'n ander se beurt. Wees. Jy moet net bestaan. Dis al wat party mense wil hê. Ja, man, daar's ander ouens ook wat moet intree, ou. Hulle kan nie alles op my pak nie. Ja, maar Pottie, onthou net daar's niemand soos jy nie. Ag, ja, dit is seker. Ja, daar's niemand. Elke ou is op sy eie unieke manier, maar ja, ag nee, wat Leonie, hierdie dinge pla my glad nie. Ja, En jy moet net jou dogter vertel waar's al jou blogs en al daai goed dat ons ja, dit kan nee, kry. jy gaan my nie glo nie, 'n baie goeie pel van my wat 'n prokureur is. Ons het 'n, wat is die programmetjie se naam nou? Hy kom in my komputer en dan doen hy vir my ook 'n paar goed. Hy's 'n prokureur, baie bekend in die wêreld. Oh. So alles is by hom. Hy weet waar daai sendknoppie is. En soos ek sê, hy kom sommer van sy huis af in my komputer in, want hy's baie goeie programmeerder ook. So hy help my met baie goed. As ek maar Nee, partykeer daar het goed- sien 'n lunchtyd of 'n break, dan sien ek my liggies gaan mal hier, dan is hy bedrywig hierso. Hoor jy Jy kan net nie verlore gaan nie. Ding is wat jy kan wat, ag nee, wat my Ek weet goed nie is waar kyk alles. ek. By effects. Kyk by Okay, effects. wag, kom ons maak 'n bietjie van. Ek gaan nou lyk soos Reina Ottot. Ja, ek is nou Reina Ottot. Wag net 'n bietjie. Jy moet Of net nie soos met 'n kort broek en sloffies hier inklim nie, asseblief. Ek is Reina Ottot. Llewellyn Kurt Lewis. Ja, ek ken vir hom. Ja, ek is Reina Ottot. Ek maak vir Skalk gat op TikTok. Ons het al vir Llewellyn ontmoet persoonlik, ja. O, Llewellyn Kurt Lewis, jy's 'n baie nice ou. Julle kokstop. Wat van hom? Ons het hom al persoonlik ontmoet, Pottie. Ja, maar hoe het sy naam nou opgekom? Iemand het dit hier geskryf. In die comments hier onder. Ja, dit was mos ou Hannes se prokureur wat hom na een besoek gefire het. Ja, ek onthou. Nou is ek Hannes. Hy en hy dwyn ou. Ek is nou Hannes. Toiletrol. My naam is Hannes. Ek wonder of daar nog iemand in Suid-Afrika is wat 'n paadjie saam met Hannes kan loop. Want fucking almal was hulle in sy kant en almal het hom gefire. Pottie, hulle vra of Llewellyn die ou is wat op jou komputer is. Nee, Llewellyn is hier nie baie, ek is hier in PE. O, okay. Nee, is 'n local ou. Ek weet nie wat dit nou is nie. Skalk. Dit lyk of daar iemand op jou skouer sit. Ja. Nou kom ons kyk wat gaan nog. Ons het paar snaakse filters vanaand uitgetraai. Ja. Jo. Hey toe. Daar's hy. Ja. Ja. Hier sal laat ek gou-gou kyk of daar 'n update is op die groepie. Want ek sien wat sê hulle. Maar laat praat julle verder. Ja, ek geniet dit so, ek lekker hier op my rug 'n game Ek is die speel. donker man van die party haat. Niemand weet wie ek is nie. Wat ek is Pinky Karabara, so iets. Ek noem dit iets anders, Niemand maar dit weet gaan wie ek is nie. Hoorie, ek het nou hier aand na ou se live gekyk, nê, of nie live, seker maar 'n gesavede ding van hom, waar hy gepraat het oor hy Christian wat sy vrou so geslaan het. Toe wys hy 'n video van hoe die ou haar slaan. Ek weet nie hoe hulle dit reg kry nie. En maar interessant was, toe's daar 'n voice note van 'n ou wat daar gewerk het, wat dit gesien gebeur het. Toe druk Hulle hy kon 'n my nooit knoppie, kry toe nie. verander hy die ou se hele stem na iets anders te toe, laat niemand kan hoor wie hy is nie. En hy het dit gedoen terwyl hy gepraat het. Toe sê hy, "O, okay, daar's my stem nou aan," maar toe verander sy stem ook. Maar obvious ook die stem wat hy toe speel op die recording. Ja, So Pottie, hy ek dink snaakse dit goed te aanvang. Kyk, daai chips pak. Dit lyk goed. Ja, die chips. O ja, dit is mos die chips pakkie. Ja. Ja, die Daar kom chips jy pakkie. daar. Dis hoekom ek sê O, Here, was hier nooit kom die te kry nie. valke. Die chips pakkie moet die note in. Ja, hier net kom die so, valke. net so. Pottie, oor Christian, hè. Ek Ja. voel net, weet, hulle sê almal het 'n tweede kans nodig nou of Nie moet sulke almal, goed weet, nie. verdien 'n tweede kans nou. Jy weet, ek stem saam daar. En Nee, nie met sulke goed hier. Kyk, daar's sekere goeders wat sleg is, maar ja, ek kan nou nie daar, soos ek sê, as iemand my nie iets aangedoen het nie, dan kan ek nie teen hulle wees nie. So Hey, nou, daai is 'n goeie ja, my ene. heerlikheid. Ja, en Ja, iemand het jou hou hom. begrawe. Ja, nee, dis sousie elke Sondag. Wat het ek nou gemis? Wat het gebeur? Nee, Kyk, Skalk Skalk se foto. sy Skalk se filter. Jy het jouself gemoer. Ja. Daai een is 'n baie goeie een. Jessie. O, hulle sê ons het net 7 viewers. Ja, dis nou verskriklik. Nou kyk, Ja. nou gesels ons met mekaar of gesels ons met die wêreld? Presies. Ja, ons gesels mekaar. Nou so wat, dan's vier mos nou genoeg, is mos ons vier. Ek sien vier Ja, in die presies. Ja. So ek meen, enige iemand wat hier ekstra is, wel, hulle is welkom, maar ek meen, Ja, ons is nee, maar nie die hier vir mense worry oor snert, man. Ja, ons gesels mos ook in. Ja, dis die een wat ons vroeër vanaand gewys het. Ja. Kraai het. Ja. Die cowboy een. Dis moer snaaks. Ek kry hom bloot, ek kry hom bloot. Ja, en onthou jy daai een waarmee sy gesig so lank trek? Kom ek gaan kyk of ek hom kry. Ja, kom ek kyk gou-gou of ek ook die dinge is kry, die, maar ag, waar gaan ek nou? Kry Ek jy het ook 'n snaakse? Ek weet nog nie waar om te kyk vir mense, waar jy gaan kyk vir die effects nie. Of nee, daar, o, okay, wag. Hierso. Druk jou, ja. Ek gaan gou-gou kyk ook vir die cowboy enetjie. O, en hierso is die mos daai een wat jy ook vroeër vanaand ja, lekker Kyk vir my julle. Oh my Kyk my. Nou wat druk julle nou om Fuck it, op die Erna. goed af te kom? Pottie, jy gaan druk op settings en dan gaan jy by effect en dan wys hy vir jou daarso wat kan jy opsit. Op Ja, settings. joune lyk ook goed. Oh my word. Ja, nou lyk dit, Skalk, het lyk nou amper of jou wang ook in jou braas. Ja. Sien, net tande. Okay, kom ons kyk gou-gou waar is die volgende enetjie. Ek soek nou waar is hy ene wat jy nog gehad het, Skalk? O, wat so in die neusie is of wat ene? Nee, die cowboy. Ek sien Nee, nog soek hom, hy is daar, hy is by trending. Ek is aardappel. En jy's 'n Hierdie een is ook 'n goeie een. Ja, maar baie mense gebruik hom nogals. Hulle Hoor maar, as jy gebruik so baie aardappel hom. lyk, dan lyk jy soos daai Philip Viljoen van Noorwe. Hy, hier's 'n toilet. Hier's 'n toilet. Wag. Hy Oh my word. Ja. Okay, wag, hierdie enetjie. Goed, dit is as iemand op my gesig teken. Mooi man. O, hier's die cowboy, ek dink. Hier's die cowboy. Ja, daar's hy. Ja. O, hier's die lang gesig. Hier's die lang gesig. Kom ons kyk gou wat is die ander ene? O, Skalk, dit lyk goed. Ja, ek is op pad hoor, in my suster se O, kar. Ek kan 'n katjie, o, hey, hallo daar. Ek kan 'n katjie ook wees. Ons kyk. Erna, ek ry nou met my suster se kar. O. Hi. Hi. O, oh, dis mooi, Leonie. Kom ons kyk gou verder. O, in 'n hartjie ook seker lyk vir my. O nee, dis net 'n hartjie op die skerm. Okay. Let's see. Kersfees. Don't fucking know. En 'n slangetjie. Ja nee, er weet ook nog ander. Nee, okay, hy is 'n donkerder. Erna! Wat? Jo. Ou skaap daar, jy het ook 'n lang kop. Hi, Kitty. Ooh. Ja. Jy kan al die mooies draai. Nee, maar eerlikheid, ek weet nie wat ek gaan kyk nou maar net wat is hierso. Jy sien net, die ding is hier's baie as jy die host of as jy die host is. Maar as jy iemand se live join, dan is daar nie baie nie. Ja, dit lyk my ek kan glad nie. Okay, maar ek het in elk geval net 'n prentjie op. Nee, maar Pottie, ek kan wag, laat ek gou kyk of ek jou wag, laat ek wil net vir my ander filter opsit gou-gou. Hou net so 'n bietjie. Dis hy. Laat ek gou Ja, kyk. nou lyk jy regtig soos 'n lang gesig wat ek ken. Ek het nou jou Jy lyk nou soos Lavon. Presies. Jy nie? Nee. Jy lyk soos Lavon. Yes, dis dit. En jy lyk soos ek weet nie wat nie. Nou skalk lyk nou soos die ou son in die Skalk kort lyk broekie en die goed, ja. sloffies in die hof. Pottie, maar hoeveel followers het jy op jou account? Ag nee, seker 200, ek weet nie. O, dit is hoekom, want ek probeer jou kamera aansit, maar ek kan nie. Nee, het 'n ding gekom toe cancel ek hom. O, ek het hom nou weer gedruk, seker maar weer cancel dan, okay. As julle sien hoe ek nou hier lê net, dan klim al die moffies in hierdie live in. Lê jy lelik, Pottie. Ja. Maak toe jou bene, Pottie. Nee, fuck it. Hou jou hande bo die kussings, bo die komberse. Ek het nie 'n vrou nie, so ek mag seker maar. Ek kyk vir jou, Pottie. Wat's hierdie? O, dis ook weer net 'n O nee, wat? Wat? Wat dan? Ek weet nie. Oh my word, skalk. Ek kyk vir julle. Ek kokoloer vir jou. Gaan nou kom kyk. Ja, dis 'n Erna, dis hy. Dit lyk half soos 'n strawberry. Maar nou sien ek, die hulle praat mos altyd so oor my filters, nê, en sê ja, ek moet my filters afhaal. Oh my word. Wat is dit? Ja, dit lyk soos die wat die Hy het so 'n lang kakebeen. Waar is hy? Hoe lyk hy? Laat ek nou kyk of ek hom kan kry. Ag, 'n blommetjie. Hy het so 'n lang kakebeen. Okay, ek gaan kyk of ek hom kan kry. Maar nou, hulle kla mos so oor my filters, nê? En nou dat ek dit afgehaal het, nou sê hulle nee, ek lyk bleek. Hallo bokkie. Ja, Skalk, jy like mos 'n bok, nê? Jy like mos 'n bok. Ja, baie. Om met 'n klip te moer. Nee. O nee. Pottie het net 63 followers. Nee, ek jok 223. Okay. Dit is hoekom hy Ek kan nie verstaan hoekom kan jy nie jou kamera aansit nie? Nee, ek kan, maar ek O, jy wil nie. Ja, ag nee, hier kom weer 'n ding, Okay. nee. Want ek lê op die bed en is pik donker ook hier in die kamer, is net die computerskerm. Oh, word. Oh, word. Nou lyk hy soos 'n curry koekie. Daar's Ses party. Ons moet almal ons en so maak, maar ek sien nie daai een hier by my nie. Ek is die maan. Ag, dis mooi. Dis oulik, ja. Kom ons kyk hierdie. O. Pouting. Nee, wat? Ja, jy sien. Sien jy Pottie, mens kan lekker speel hierso. Nee, ek geniet hierdie geselsies. Ek meen, kyk waar is ons aand. Hy's verby. Lekker gelag en aangegaan sonder om mekaar te moer en te beklei oor drank wat opraak en Ja. Voice conference calls op WhatsApp te hou van waar kan ons inzoom en wat gaan ons, wie gaan vir ons 'n opstel skryf. Dit is tyd vir sulke kakkie man. Ja. Wat gaan hier aan? Ja. Het lyk vir zit. Ja, hulle gaan nou weer môre sê jy dit. Jy's reg. Ja. Nee. Oh my word. Dis lekker om net so te o, okay, nou sê Oh nou. my shit. Dis lekker om net so te sit en gesels. Dit klink lyk amper nou soos Glennis Lynn. For Jackson and Jill. O, kyk hierdie een. O nee, hulle sê ek moet kyk wat o, ek sit lyk my. Ek weet nie, Skalk, jy het allerlei interessantes. Ek het nie daai nie. Ja, ek sit op my groot tab. Op my iPad, so ek weet nie of hy beter funksies het as julle se nie. Dalk. Hoi Gerard, dankie dat jy hier was. Jy moet lekker slaap. Hy vra wat se kar ry jou suster, Skalk? Weet nie hoekom hulle dit weet nie. O nee, my suster ry eintlik 'n bakkie. Nee, die hartgroepie omdat ons mos nou nie 'n kar het nie, ons is mos boemelaars. Dan moet ons nou altyd hoor as hulle ons iewers sien ry, ons het nou my suster se kar geleen. O ja. Ja. Kyk nou Leonie, dit lyk goed. Kyk net daar, jy het hier 'n doringdraad geklim. Ek sit dit met 'n rede aan, hè. Onthou jy daar was iemand in 'n live, nê, wat ook hierdie filter gebruik het? Kan jy so iets onthou? O ja. Ja. Ek onthou. Ja, dis hoekom ek dit nou opsit. Ooh, amper skop ek my hele kamera om. O, kom ons kyk. Ai, hallo daar. Ek raak bang as ek chipspakkies sien, want dan skop hulle deure af. Kom ons kyk hoe lyk dit as ek gemoer is en begrawe is, dan is hy, okay. Ja. Nee. Kom ons Okay. maak almal so. Ek is 'n dogtertjie. Kom ons kyk die clown. Nee. Daai is nie so mooi nie. Ek het hom ook getraai. Kyk nou hierdie klassieke pos. Anonymous member. Die Vans is live. Maar luister nou hierdie stukkie. Vir die wat krag het om te gaan kyk. Wat het donder soek jy hierso? Presies, Pottie. Is dit presies? My fuck, hierdie fakes wat so met hulle self praat. Nee. Ja. As jy krag het om te gaan kyk, maar hy of sy kyk hierso. Ja, nee, wragtig. Ah, daar's die ou leeuetjie. En Skalk, jy is 'n chef. Wat? Nee, ek Wat weet is nie jy? wat ek is nie. Ek gooi iets uit. Lyk soos 'n chef. Tele viewers ranking sukses. Baie dankie Anonymous, anders was ons net 6. Ja. Poepel. Ja. Hoor hierdie een wys lekker tande. Ja. Ja, en Erna, jy travel. O, ek travel hoor. Ooh, op brolletjies. Hierdie laat my dink aan wat is daai Snapchat. Skalk wat o my hel, wat Ja, jy. nogal. Kyk Skalk se tandjies. Oh my word. Jy is nie Matrix. O, Skalk, het jy gesien wat het uitgekom van Paul O'Sullivan? Nee, sê maar Pottie. Hoe hy sy vrou geslaan het en sy involvement in 150 miljoen drugs wat weg is. Ek weet van die vroue slaandery, want daai ding loop al lankal rond, want ek het nou nie geweet van die drugs nie. Nee, maar ek weet van die vroue slaandery. Yes, hier kom nou lelike. O, hier is tot hofdokumente aangeheg. Nee, maar Paul O'Sullivan is 'n vuil gat hoor. Ek sal dit sommer openlik sê. Hy's 'n absolute vuil gat hoor. Ja, ou Amanda het my mos met hom gedreig. Oh, wat het my haar geword? Ja, wanneer bliksem sy weer uit 'n bus uit? Nee, Maar van 'n trappie af. Ek dink nie ons sal weer van haar hoor nie. Dan is haar gemoed. Dis mooi, Leonie. Dis oulik, nee. Dis 'n mooie. Ja. Hoor jy lyk soos Judy van der Westhuizen. Ek doen. Ja, ek doen. Dis die Judy filter. Nee, ek lyk beter as sy nog steeds. Ja. Kom ons kyk brilletjies. Hey, Ja. toe. Ja, brilletjies. Ek like dit om nou met hierdie goeders rond te speel. Dis lekker. Ja, nee, skalk daai een eyebrow. Dis nou lekker. Ah, jessie. Maar mense is soos kinders op hierdie app. Dis lekker. Ek is 'n diaken piesang of wat se piesang? Wat? Popo man, jy mag nie piesang gebruik nie. Nee, dis wat 'n kerk. Nee, ek kan nie Nee, fuck notes. Een of ander piesang. Ja. 'n Pastorie piesang. Pastorie piesang. Daar's hy. Amper sê ek verlepte piesang. Verlepte piesang, nee, Pottie. O, hier is hy. Hier is Ek het die lang ene gehad. Okay. Hoor die leeuetjie. Ai, my naam beteken mos leeu. Daar's nou sy bokkie, Erna. O. 'n Bokkie. O, bokkie. O, my heerlikheid, ja, skakie is nou waar jy hoort, in die hof. Ja. Ja, in die koningshof. Ek is nou Daniel Lotter. Oh my word. Ja, die royalty. Wat het hy mos share? Ja, sure. As jy hom Share all the bullshit stories. Stuur net vir my 'n veertjie. O, Erna, wat jy nou? Dis ek hou, jy het sterretjies in jou oë. Dis actually cute, hè? Dit is Hoor jy, cute. Skalk? Yes, Pottie. Skalk, as jou Daniel wil happy maak, stuur net vir my Swanemeer veertjie. Oh, Ja, my word. ek sal dit so doen, ja. Nee, hy hou mos so van Nana Maar hy Mouskouri. gaan vir jou moer. Ja, nee, hy's mos nou nog 'n Nana Mouskouri fan, want ek onthou toe TV die eerste keer mos uitgekom het, né? Toe het ons mos die hele dag Nana Mouskouri geluister. Nou hy het mos vasgehak in sy skool daar. So hy's nou nog besig met Nana Mouskouri. Oh, yes. Lekker speel, Erna, nou. Hy, dis die son skyn hier binne in die aand, jy weet. Hoor jy, ek moet nou eerlik wees met julle, nê. Ons het nou op hierdie live net kom lekker chat het. Maar dit het so lekker uitgedraai nou dat ons het nou so oor alles gepraat. Laat ou hierdie haters eintlik 'n piece of your mind kan gee, nê, want jy kan dit nie dieselfde tik nie. Ja. Ja, dis waar. Regtig, ek het dit nou laat ek nou vir 'n slag my sê ook sê. Sê dit, Pottie, sê dit. Nee, ek het nou sommer 'n paar name genoem ook. Nie. Ek gee ook mos nou nie naam nie. Lekker, ja. Maar ek doen dit nie anonymous nie, dis die groot ding. Ja. Okay, nee, maar jy kan nog aangaan, Pottie. Ja, nee, ek praat soos wat dit my byval. Ek is besig, ek speel 'n game hier so ook, so ek mis ook hier en daar. En my kop staan kom bys toe ook. Ek soek nou 'n pot curry. Oh my word. En nou nog vir my 'n bunny chow maak voor ek hom inkruip, laat ek my cholesterol bietjie so 'n bietjie kan stabilise. Oh my word. Nee, Pottie, dan jy gaan 'n nat hol nodig hê dan, hoor. Oh my word. Okay, kom ek kyk gou of ek 'n nice waar's my gewone enetjie wat ek nou sal gebruik? Ek weet nie. O my aarde, kyk daai hoender. Oh my word. Nee, maar waar is die nar? O, hier is die nar nou. Okay, laat ek maar terug. Okay, ek is weer Ah, sy.